Wil jy jou trekker koste-effektief in 'n reguit lyn hou? Ek praat hier met CR van CHC Nav of Probeer Precision, nee. Ek dink ek moet hom net mooi daar aan die ander kant gaan haal dit, né? Probeer Precision Specialist. Sien hoe kan ek verkeerd hom lees? Okay. Hy gaan my meer vertel hoekom CHC Nav en hoekom gaan daai ding jou trekker in 'n reguit lyn hou. CR, hoe lyk dit? Choopie, rustig en jy? Nee, doodstil rustig. Nee, is goed, is Ek moet goed. nou daai lang naam baie mooi verkeerd om lees, nee. Ja nee, maar GP is verkort. Okay. Sê eers vir my, Grewe Precision Specialist, wat doen julle presies? Gee my net so oorsig. Geweer Precision Specialist, ons is nou so 12 jaar in die presisiebedryf. So ons doen enige presisieoplossing vir jou plaas, of dit nou 'n stuurstelsel is of dit implement agter is, opbrengsmonitor, so ons is, kan ek sê, 'n one-stop precisie So shop. julle is meer 'n oplossing gedrewe ding. Luister jy, ek wil hierdie ding maak steur en wat en julle kom sort dit vir my uit. Ja, so as 'n kliënt ons kontak met 'n probleem, dan kry ons vir hom 'n oplossing. Okay, so. Julle het CHC Nav. Verduidelik my gou 'n bietjie meer van hierdie system. Okay, so ons het hier nou op Nampo ons nuwe 612 display gelaunch. Dis 'n 12 inch display, Android gebaseer. Nuwe receiver, nuwe skerm, nuwe motor, so hy is van die grond af herontwerp, beter gemaak. Ons het ons ou betroubare stelsel gevat en hulle het hom net vir ons beter gemaak. 'n Key feature op hierdie, hy vat nou Skytrax syne, is 'n 2 cm korreksiesein, betaalsein, so wat jou meer, hoe kan ek sê, jou werksoppervlakte, waar jy kan gaan werk as jy lande ver het of jy hier lande by wat jy nie afhangend van 'n basisstasie hoef te werk nie. So So en dan kry jy, so dis basically daai 2 cm betaalsein, is ek reg? En dan wat hy nou kan mee integreer. Ja. Okay, nou En dan kan hy nog steeds, as jy 'n bestaande basisstasie het, kan jy nog steeds Dis nou soos die met ding. hierdie ja. So dit is ons basisstasie. So wat lekker is, jy het daai opsie nou om 'n betaalsein of jou basisstasie wat almal Maar ek het. het nie RTK sein ding nodig nie. Ek vat net hierdie ding en dan gaan ek. Ja. Sonder 'n basisstasie, maar as ek 'n basisstasie wil bysit, dit kan nie hoe sê, dit kan nie seermaak. Ja, nee. Dit kan Okay, en glad dan nie seermaak. Wat se lig het jy nou hier gehad? Okay, so hy kom standaard met 'n reverse kamera by wat jy agter op jou implement kan sit om jou implement dop te hou, wat jy nie die hele tyd hoef om te kyk nie, of om 'n vacuum gauge dop te hou. Nou jy weet, as jy hom Agter op 'n op 'n tapkar uitlaai sit, daai tipe van goeders ook. Was 'n ek meen, dan kan jy hom dalk van daar af kan die ou in die stroper kyk hierso. Waar die dan san is. En hierdie nuwe display, hy kan 'n totaal van 4 kameras vat, so jy kan reg rondom jou sien. En sê gou vir my, hoe installeer ek hom? Want sit ek dan net hierdie stuurwiel in op my huidige ding, hoe werk dit? Ja, so jou huidige stuurwiel van jou trekker, stroper, spuit, enige, ons kan enige toerusting met hom stuur. Stuurwiel kom af, jy kry 'n replacement stuurwiel, jou display en dan jou receiver bo op die dak. Baie baie cool. En dan hierdie boksie wat hier is. Okay. So hierdie is ons werksaam met Louwele van VR Precisie. Hierdie is nou 'n oplossing wat ons het vir die ouens wat graag applicators het wat hulle wil beheer. So dis 'n twee produk applicator wat jy dan jou rates kan opstel en hy varieer jou rates volgens jou spoed. Laat jy seker as jy sit jou kilogramme wat jy wil neersit neer en dan kan hy nou ook preskripsiekaarte doen. So hy vat wat se naam wat hy inkom is, jy gooi nou hierdie is 'n kunsmis bin, as ek dit so kan stel. Ja. En dan basically draai hy hom dan nou uit. So dit sal nou 'n 30 system wees of iets in die koers. So as En jy dan hom kan jy nou aansit, dan hy beheer hom, so jy kan twee produkte beheer. As jy jou implement optel, dan stop hy. Ek is met jou. Hy stop klaar en dan gaan hy weer aan. Ja. En ek neem aan baie koste-effektief, né? Baie baie koste-effektief, is 'n local Suid-Afrikaanse produk. So dit is 'n oplossing tot en met twee produkte en dan preskripsies kan jy ook met hom doen. Okay, en dan sê gou vir my, want hierdie is nou julle ou ene, nê? Nee. Ja, hierdie is ons ouer generasie. Kan ek hom nog koop? Jy kan hom nog koop. Dis jou ou betroubare 223 hierdie. En hierdie is daai switch wat julle ingesit het. O, al sit ek weer die ding af. Ek het dit laas ook gedoen. Ek het vergeet dis die knoppie wat hier sit, nê? Nee. Ja. Die knoppie is hier aan en hier af. Ja, so as jy op 'n land kom, jy hoef glad nie meer aan jou skerm te raak om op die punt om te draai nie. Jy druk net jou knoppie op jou stuurwiel. En dan het ek Nee, sien gaan. hier het hulle hom actually gehou. Ja. En nou kan ek dit toets. Wag, gee kans. Gee kans. As hy aan, af, af, aan. Waar gaan ons weer? Vat hy weer lyn. Ek wil net vir julle wys die ding werk actually. Kom ons sit hom af. Okay, dan gaan ons vat lyn. As hy, kyk al, kyk al. Hy is twee hom nou lekker. Ja, en dan hy kom standaard met 'n basic U-turn. Op die punte vir jou kan omdraai en net gou die spoed afstel. Dis om net nie 20 km/h omdraai nie, nee. Ja, nee. Right. So hy kom standaard met dit by, ook ISOBUS capable. Ons kan voorskrifkaarte doen, so as jy wil wearable met 'n ISOBUS implement, hy kan wearable ook. Nou kom Op ons nou nog ISOBUS? 'n drywer nodig. Wel, jy gaan altyd maar 'n menslike faktor hê om 'n bearing dop te hou, of 'n masjien kan nie hoor as 'n bearing op pad uit is of so nie. Wel, die drywers ook nie, maar okay, nou daar so gaan hy weer in. Klaar, einde van die storie, hy het sy draai gemaak. Happy days. Okay. Prys plus minus vir daai nuwe setup, jy het seker 'n Nampo ding hier in die go. Okay, ja, so hierdie stelsel, ons hardloop omdat ons hom launch op Nampo, hardloop ons 'n promosie op hom. Sy normale prys is R120 000. As jy voor die einde Mei is hy R105 000 en ons gee jou 'n jaar se Skytrax sein gratis by. So jy kry 'n jaar se Skytrax sein ook by, 105 000. Yes. Daai klink vir my na 'n bargain. Seer, dankie baie. Nee, dis 'n plesier, Choppie. Right so. CHC Nav. Hy draai sommer homself om, daai ene, nê. Jy kan sien, dit amper nie meer 'n drywer nodig nie. So, hy's nou special tot einde Mei vir 'n 105 000 met 'n jaar se 2 cm so, nê. Wat daar so bykom. Kom met hulle in kontak, linkie bo of hier onder. Praat jy met hulle. Dis die van Valspuis af. Tot volgende keer. Groete.